te wonderlike voorreg om weer met jou te praat oor seisoene. En ons het verlede week gaan kyk na die brief wat aan die gemeente van Laodicense in Openbaring 3 geskryf is waar die Here die engel opdrag gegee het om vir die leier van die gemeente te sê dat hy is bekommerd oor hulle geestelike lewe. Ek dink dit is baie belangrik dat ons sal kennis neem van wat die Here vir hulle sê. En ek lees dit vir jou in Openbaring, derde hoofstuk van vers 14. Hierdie woorde, hy sê, en skryf aan die engel van die gemeente van Laodisea. Dit sê die Amen. Dit klink soos Jesus. Die getroue en die waaragtige getuie. Die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke. Wie ken hulle werke? Die Amen die getrou en waaragtige getuie die begin van die skepping van God. Hy sê dat jou werke dat dit nie koud is en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm? Maar nou omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spuig. Dis baie duidelik dat in hierdie gedeelte verwys die Here na hierdie gemeente se geestelike toestand in 'n seisoen waarin mense hulle kan bevind. Dis 'n koue seisoen. Dis 'n lou seisoen of dis warm. En as ons hierdie brief lees en ons kyk na die woorde wat hier gebruik word, dan blyk dit dat die Here wil vir hierdie gemeente sê, daar's twee seisoene wat hy sou verkies dat mense daarin sal beweeg. Die eerste een is koud. Nou dit klink vir jou vreemd, maar ek gaan dit nou vir jou verduidelik. En die ander een is warm. Jy sien dat die die audiensse was 'n plek waar daar uh, fabrieke was, klere fabrieke en ook sal fabrieke. En in hierdie fabrieke het hulle met het hulle water gebruik. Nou koue water kon jy gebruik het en warm water kan jy gebruik. Men kan nie lou water gebruik nie. My in my en jou geval is dit ook so. As dit water koud is, kan jy hom drink. As hy warm is, kan jy hom gebruik om iets te maak om te drink of om te eet of om jou te was. Maar die Here kom en hy sê lou is onaanvaarbaar. Trouwens, daar's 'n kras vertaling wat sê hy word eintlik nar want hy spoeg hulle uit sy mond uit. As dit 'n koue in my geestelike lewe is, hoekom sal die Here sê hy sal dit dit sal beter wees dat 'n koue is? Die rede is iemand wat koud is in sy gees, mens en nie Godsdienstig is nie want Godsdienst is lou. So 'n mens kom maklik tot bekering. Wanneer iemand lou is, dan kom hulle nie sommer tot bekering nie. Ek onthou toe ek 'n student was, het ons straatwerk gedoen as deel van ons praktis en dan kom ons by mense se huise en ons klop ons aan en dan vra ons hulle na hulle geestelike lewe. En dan sal 'n persoon kom en sê ek het my kerk. Ek is eintlik 'n goeie mens. Ek is nie 'n slegte mens nie. En dan probeer ons hulle uitvind of hulle weergebore is of hulle Jesus al aangeneem het as hulle verlosser. Dan loop hulle draai om sê nee man ek uh, ek, ek ek lees my Bybel en ek bid en ek uh, doen goed aan mense. Mense sukkel om die vraag te beantwoord. Dit was in Jesus se tyd ook met die Fariseërs so. Die Fariseërs was godsdienstig. En dis die Fariseërs wat gesê het kruisig hom, maak hom dood. Hait hulle verhinder om met hulle godsdienst aan te gaan want godsdienst maak dat jy lou word en dan sê Jesus ek sal jou uit my mond uitspie Ek lees in die Bybel van baie mense wat koud was. Ek lees die gelykenis wat Jesus vertel oor mense wat hulle self regverdig in die Evangelie van Lukas, die 18 hoofstuk, van 'n fariseer wat gestaan het om te bid en sê: "Here, dankie dat ek nie soos ander mense is nie. Ek's nie oowspeelig ek nie. Uh, ek is nie soos hierdie tollenaar wat hier langs my staan en bid nie. Ek is 'n goeie mens." Die tollenaar het ver weg gestaan en hy was eintlik hierdie koue ou en hy het sê: "O, opgeslaan en eintlik gesê: "Ag, Here, wees my arme sonder genade. En in gelykenis sê Jesus, die ou wat koud was, maar kom hom soek het. Dis die een wat wat regverdig weggestap het. Want as jy die Bybel sal lees, sien jy baie hierdie gevalle. Saggees was ook 'n tollenaar. Hy was nie godsdienstig in die oë van die godsdienstiges nie. En hy soek na Jesus en hy vind die Here Jesus. Die besetene van Gedara. Hy was net koud. Hy het geen godsdienst gehad nie. En toe Jesus op sy pad kom 'n pad met hom kruis toe vind te Jesus en hy verander en sy lewe word in hierdie geestelike van koud na warm skuif hy ag en so is daardie die die persoon wat langs Jesus aan die kruis gaan het wat erken dat hy's verlore en hy vra vir Jesus dink aan my Jesus en die die, die belangrikste ding wat ek en jy moet besef as ek van koud na warm wil beweeg is daar 4 dinge Dis 'n seisoen. Baie keer bevind jy in 'n koue seisoen. Jy moet iets weet. Jy moet weet dat jy verlore is. Of jy moet besef jy is sonder die Here Jesus in jou lewe. Ek lees in Lukas die 2de hoofstuk toe Jesus as jong seun agtergebly het uh, na die fees in Jerusalem en sy pa en ma, Josef en Maria, het 'n hele dag reis ver Gereis en gedink Jesus is maar daar iewers onder die geselskap in toe sê die skrif hulle het nie geweet dat Jesus nie by hulle is nie. Hulle het dit nie geweet nie. Jy sien, ek en jy moet weet en wanneer ons by die weetplek kom, sal ons weet dat Jesus is nie meer totaal deel van my lewe nie. Ek en jy sal moet besef ek is nie so warm soos wat ek behoort te wees nie dat 'n koue in my verhouding met Christus ingetree het. As jy dit weet, is jy op 'n goeie plek, want dan as jy eintlik kan jy beweeg van koud na warm. Kom ek lees vir jou. Die Here sê hierdie woorde vir ons in Romeine 3:23. Hy sê: Ons het immers almal gesondig. Ons almal het God beroof van die eer wat hom toe kom, die nuwe lewende vertaling. Ou vertalings sê dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Hier is eintlik 'n wat hy sê, as jy dit kan besef dat jy gesondig het en dat jy God beroof van die heerlikheid. Dan is jy by goeie plek en dan moet jy nog iets weet. Dis die volgende vers. Maar nou spreek God ons in sy genade vry op grond van die verlossing wat Christus Jesus vir ons verkry het en dit sonder enige verdienste van ons kant af. As jy kan weet, jy's verlore. As jy weet, wa, wow, ek hoef nie hier te bly nie. Ek ek kan vrygespreek word deur genade sonder dat ek dit moet verdien. Kan dit nie verdien? Nie. Die tollenaar in die gelykenisse in Lukas 18 dink hy het sy verhouding met God verdien hy. Hy sê ek was gereeld. Ek gee my tieners. Ek is 'n goeie mens. Maar dis nie die pad nie. Kom ons kyk bietjie na die verlore seun. Wat gebeur met hom? Hy was by sy vader warm. Hy verkoop alles. Hy kom by 'n plek waar hy lou geword het en uiteindelik het hy koud geword en hy sit by die varke. En die Bybel sê hy besef iets. Hy sê ek sal opstaan en na my vader toe gaan en dan sal ek vir my vader kom sê ek het gesondig teen u en God in die hemele u sien dit bring my by my by die tweede punt oor hoe ek van koud na warm beweeg die verlore seun sê ek sal opstaan Romeine 23 sê ons moet besef ons is verlore en dat ons vrygespreek kan word. En nou leer die Bybel ons en dis my tweede punt hoe ek beweeg van koud na warm. Ek moet soos die verlore seun bely en sê ek het gesondig. Kyk wat leer die woord van die Here ons in 1 Johannes 1 hoofstuk vers 8 tot 9. As ons beweer dat ons nie sondes het nie, Mislai ons onsself en leef ons nie volgens die waarheid nie. As ons egter ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons se sondes te vergewe en ons skoon te maak van alles wat verkeerd is. Die ou vertaling sê hy sal ons sondes vergewe en ons reinig van alle ongeregtigheid. Jy sien, dit is presies wat moet gebeur. Ek moet besef Ek is verlore. Dan moet ek my sonde, dit wat my ek weet my verhinder om God die eer te gee met my lewe, moet ek bely. En dan in die derde plek is ek moet bid. Ek moet met God praat. Ek moet met my mond bely. Die verlore seën sê ek sal opstaan en ek sal vir my Vader gaan sê. Hy gaan sê, hy sê ek gaan die saak met hom uitklaar en vir hom sê: "Vader, ek het gesondig teen die hemele en teen U." En luister mooi, dit is presies wat Jesus ons nooi om te doen. Hy doen dit al in die Ou Testament, Jesaja die 1ste hoofstuk vers 18. Kom laat ons die saak uitpraat, sê die Here. Maak nie saak hoe diep die vlek van jou sonde is nie. Ek kan dit verwyder. Ek kan jou skoon maak soos sneeu wat pas geval het. Selfs al is die vlek so rooi so purper, ek kan jy hulle wit maak soos wol. Kyk hierdie besondere uitnodiging. Eerstens moet ek besef ek is verlore. Dis so ek van koud na warm beweeg. Dis hoe ek tot bekering kom, tot by wedergeboorte kom, dis hoe ek God se kind word. Tweedens bely ek dat ek ek is dat ek sondaar sonda is. En ek het sondes in my lewe. Die derde plek is ek praat met God daaroor. Ek bespreek dit met hom. Hy sê dan was hy my skoon sus sneeuw wat nou net geval het. Dis 'n wonderlike belofte nie. En dan in die laaste plek, moet ek hom aanneem. Ek moet hom in my lewe innooi. Ek kan my sondes bely. Dan moet ek glo as ek die sondes belye teenoor God, hy's getrou en regverdig. Ek moet glo dat hy my vergewe het. Dis nou afgehandel. Ek is nou so wit soos sneeu, maar nou is my huis leeg. Daar's so 'n uh, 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 verhaal wat Jesus vertel in die Nuwe Testament. Nou moet ek hom innooi om my lewe te vul. Ek lees dit vir jou in die Evangelie van Johannes, eerste hoofstuk vers 11 tot 12. Hy het na sy eiendom toe gekom. Tog het sy eie mense hom nie aanvaar nie. Hoekom nie? Want hulle was godsdiensdag. Hulle was lou. Hulle het nie genoeg belang gestel nie. Maar aan almal wat hom aanvaar het of aangeneem het, die wat in sy naam glo, het hy die reg of die mag gegee om kinders van God te word. Is dit nie 'n een eenvoudige beginsel nie? ek moet besef ek is verlore ek moet weet ek moet tweedens my sondes bely my saak met die Here uitmaak en dan was hy my skoon met sy bloed hy is 'n getroue en regverdige God en dan nooi hy kom in en vul hy my totale lewe kom ons bid saam kom ons baar Here Jesus as iemand vanmôre na hierdie boodskap luister het sy in sy huis of oor die radio of in sy motor of waar ook al. En ek kom by 'n plek in 'n besef, maar ek is leef nie in 'n korrekte verhouding met die Here nie. Ek is nie sy kind nie. Daar's sondes in my lewe. En hulle besef dit. En ons kan dit bely. En ek daag jou uit as jy nou hierdie woord luister vanmôre in hierdie gebed. Sê vir die Here: "Here, ek wil die saak kom uitmaak. Was my skoon soos wol." of so sneeu wat nou vars geval het maak my skoon Here en dan in die laaste plek Here ek maak my lewe vir u oop ek maak my gees mens oop my totale bestaan ek nooi u in as my verlosser dankie Here dat u my nou neem en my u kind maak amen